Vandag se inspirasie sê 1 Korinte 9 vers 26. Hy sê: "Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie." Ek wil hê jy moet weet, as ek kyk na hierdie gedeelte, sê hy eintlik: dit wat ek doen, doen ek doelgerig. Dit wat ek doen, doen ek met mening, met passie en ek doen dit met 'n autoriteit en met gesag. Kom ek sê vir jou, dis nou maar dalk net ek. Maar wanneer iemand so slakkepas aanbeweeg, sonder ruggraat, sonder doel, sonder mening, is dit vir my 'n geweldige beproewing in my lewe. Want ek voel dis iemand wat going nowhere slowly. Maar wanneer ek beweeg en ek hardloop om 'n prys te behaal, ek slaan soos een wat nie in die wind slaan nie, beteken dit wat ek doen, doen ek om raak te vat. Wat ek doen, doen ek met 'n purpose. Daar is 'n purpose in jou lewe. Daar's 'n doel in jou lewe. En wat jy doen, moet jy doen om daai doel te bereik. As jy iets aanpak halfhartig, gaan jy nooit jou doel bereik nie. As jy iets doen om dit nou maar net te doen, gaan jy ook niks bereik nie. Baie mense verloor 'n stryd voordat hy nog opgestaan het. Maar wanneer jy jouself gereed kry, dan lê die oorwinning voor deur die krag van God in Christus Jesus. Weet dit vandag, God gee jou die oorwinning, man. Slaan met die vuis asof jy nie in die wind slaan nie. Hardloop om die wedloop te voltooi. Dien die Here en hou vas, sy koms is naby. Die Here gaan kom. Wees gereed. Behou jou ywer, behou jou spoed en jou moed. Moenie nou opgee nie. God is saam met jou. Amen.